Net al sekerlik die val gehoor, het jy geloof. Dalk het iemand vir jou op een sekere tyd waar iets in jou leven moes gebeur het geval, het jy die geloof. En dan baie keer in sommige mense se gevalle, wanneer hulle die pad loop, gebeur daar dinge in hulle leven en hulle glo, hulle het die geloof. Maar dan is daar soveel ander wat soveel graag iets wat in hulle leven wil gehad het en die geloof gehad het, maar niks het gebeur nie, wat so baie glo, dat geloof is soos 'n skakelaar, wat aan en af geskakel kan word, soos wat die behoefte is. Nou wanneer ek dan hierdie behoefte het, dan moet ek net hierdie skakelaar van geloof aanskakel om dit te kry wat ek so graag wil hê. Maar geloof werk nie altyd so nie. Ek het een keer 'n vrou ontmoet wat vasgeglo het dat as sy op iets spesifiek glo, dat sy dit sal ontvang. En sy het geglo, die Here het vir haar geopenbaar dat sy 'n Ferrari sal kry. En nie net enige Ferrari nie, 'n rooi Ferrari. So sy het vasgeglo dat sy hierdie Ferrari gaan kry, want God het ons nou so gesê. En so het sy vir 'n tyd lank het geglo en dit het nooit so uitgewerk nie. Want jy sien, baie van ons glo dat as ons geloof in aksie sit, ons dit wat ons so graag wil hê, selfs ons selfsugtige behoeftes of selfs nodige behoeftes sal kry en dit gebeur nie altyd so nie, want die werklikheid is dat geloof nie so werk wat net 'n skakelaar is volgens ons behoeftes nie. Maar wanneer dit gebeur dat ons ook geloof nodig het en vooral by mense wat vir ons bid soos predikers en dit gebeur nie, word ons geloof bevraagteken deur onsself, maar ook deur daardie prediker, want baie keer dink ons moet hierdie geloof opwek in ons lewens om 'n resultaat te ontvang. En van die prediker se kant af of die persoon vir wie jy bid, kom baie keer en dan bid hulle vir jou en iets gebeur nie in jou lewe nie, dan sê hulle nee, maar die probleem is nie by ons nie, want ons het hierdie geloof, ons het hierdie kommunikasie met God. So dis, as daar nie iets in jou lewe gebeur nie, is die probleem nie by hulle nie, maar by jou. Jou geloof is nie groot genoeg nie. En dit maak dat die hele persoon se geloofstruktuur, sy vertroue in mekaar intuimel. Maar dit is so ver van die waarheid af. En ek wil jou gevat, juist na die Bybel toe, wat vir ons vertel, dat geloof is nie net aan en af skakelaar nie, maar dat geloof juist is, daar as 'n proses, om ons sterker te maak, om ons geloofsidentiteit, ons geloofwortel diep te integrawe, so dat ons nie kan wankel nie. En ek wil jou juist vat na Petrus toe, 1 Petrus, hy vertel vir ons, jy is oor geloof, en dit is 1 Petrus 1 vers 7, ek wil vir jou net hierdie tekstvers lees, maar Paulus kom en dan Petrus hier so praat met die mense, jy is oor hierdie aspek, en dan sê hy, die doel met die beproewing is om die egtheid van julle geloof duidelik te laat word. Julle geloof word getoets soos goud met vuur getoets, en daardeur gesuiwer word. En onthou, julle geloof is vir God baie kosbaarder as goud wat vergaan. As die toets die egtheid van julle geloof uitwys, loop dit uit op lof en heerlikheid en eer op die dag wanneer Jesus Christus aan die wêreld geopenbaar word. Dis kom Petrus, en hy vertel vir die mense dat ons geloof toets ons identiteit as kinders van God wys. Want jy sien, die geloof is 'n proses, nie om net ons tydelike behoeftes te vervul nie. Want hy kom juis en hy skryf en hy sê vir mense wat in die beproewing van swaarkry is, en hy sê, moenie vaskyk na die swaarkry nie, moenie vaskyk na die tydelike beproewings in jou lewe nie, maar kyk
na die proces van wat geloof dan in jou leven kweek, en dit is om jou identiteit, jou verhouding met Jesus Christus te versterk, en dat die focus nie gaan oor jou nie, maar die focus gaan oor Jesus Christus. En dit is waar we geloof gaan. Geloof kan nie net dan een vinnige proces in ons levens wees. Geloof kan nie net een vinnige oplossing bewerkstellig in ons levens. Partykeer gebeur dit. Maar so baie keer kom dit, dat ons nie op die oomblik wanneer ons dinge nodig het, of op die oomblik wanneer ons geloof het, dit gebeur nie. Maar dat ons oor moet focus, nie op die tydelike nie, maar op Jesus Christus, en op die verhouding wat ons moet kweek vanuit die geloof wat vir ons daar is. Geloof wys dan vir ons watter stofasie jou eie persoonlike geloof in werklikheid gemaak is. Hoe eeg is dit? Hoe standvastig is dit? Hierdie is nie een refleksie, onthou, op Jesus en die evangelie nie. Nee, dit gaan hier oor jou persoonlike verstaan en uitleef daarvan. Want God, Jesus, hoef hom nie te verduidelik of te bewys dat hy of sy die evangelie, die goeie nuus wat hy gebring het, eeg is en standvastig is nie. Maar dit gaan juist oor ons wat dit glo en het uitleef in een wereld daar buiten, waar daar nie geloof en inkomste is nie. So hierdie toets is dis vir my en vir jou, om die diepte en gezondheid van ons geloof te bepaal, te peil. En ek wil vir jou die vraag vir vandag, as ons dink oor geloof, want baie van ons is groot gemaak met die skakelaar geloof, aan en af, aan en af. Maar nooit is ons geloof getoets in een proces om die standvastigheid, om die egtheid daarvan te bepaal nie. En ek wil vir jy die vraag val, tot waar neem jou geloof jou? Neem dit jou net tot op die tydelike aspekte van die lewe? Want wanneer jy nie jou behoeftes vervul kan word nie, dan gooi jy boedel oor in jou geloof met Jesus Christus of in God. Of is jou geloof van so aard dat as jy dit nie ontvang nie, as jy die oplossings nie nou dadelik sien nie, as jy nie die uitwerkings van wat in jou leven gebeur nie, en dadelik ervaar nie, bly jy glo? Is jy standvastig? Want neem jou geloof, jy die oppervlakkige verbruikersmentaliteit, of bring jou geloof jou tot die diep verhouding met Jesus Christus? Want God stel jy belang in die tydelike en in die dinge wat ons lichaam dalk nou benadeel, of ons behoeftes nou benadeel word in die tydelike wereld nie. God stel belang in die eeuwigdurende verhouding wat ons met hom het, en dis ook om Petrus daarna skryf, dat wanneer ons verhouding so eeg is, sal dit openbaar word wanneer Jesus Christus kom, want dan gaan mense sien wat sy verhouding ons met hom het. En ek wil jou uitnooi vandag, dalk het jy groot geword met hierdie aan en af skakelaar die geloof theologie in jou lewe. Maar God nooi vir my, vir jou, dat ons nie in die tydelike moet vaskyk nie, dat ons nie in die behoeftes van die nou moet raak sien nie, maar dat ons geloof gesetel sal wees in die verhouding en die standvastigheid van Jesus Christus, so dat wanneer hy kom, ons eeg sal gevind sal word. En dat ons hierdie geloof sal uitleef in die evangelie en die goeie nuus van Jesus Christus, dat wanneer ons dan dinge nodig het, en wat ons is nog steeds mens, dit sal ontvang op grond van, nie oor die skakelaar wat ek aan en af sit het, maar op grond van in ons verhouding wat ons met Jesus Christus het, soos wat
Hy dit vir ons wil gee. En daarom wil ek jou uitnooi, dat ons ons geloof nie sal plaas in tydelike, onbenullige goed nie, maar dat ons ons geloof sal plaas in ons verhouding met Jesus Christus. En dat die persoon, Jesus Christus, die aspek van geloof in ons leven sal bepaal. Mag ek vir jou gebed doen vandag, dat jou geloof versterk sal word in Jesus Christus, in wie hy is, en wat hy vir jou en vir my gedoen het. Kom ons bid saam. Here, baie dankie, dat ek vir elkeen kan bid, wat daar sukkel met hulle geloof, omdat hulle hulle geloof geplaas het op verkeerde plekke. Daar het mense in hulle lewens gespreek en gesê dat hulle nie geloof het nie. Daar het predikers gebid en gesê, omdat dinge nie gebeur in hulle lewe nie, het hulle nie geloof nie. Maar vandag bid ek, dat elkeen van ons sal help om ons geloof te vestig in ons verhouding met Jesus Christus, en dit wat hy vir ons gedoen het. Here, bid ek vandag, Here, dat ons geloof echt gevind sal word in Jesus Christus. En ek wil bid, Here, dat ons sal groei in moeilike tye, in omstandighede wat nie gunstig is nie, dat ons geloof sterk sal word. En ek dank jy daarvoor, in Jesus naam. Amen.